Und uns ist noch besser mit uns importiert dieses Land. Und das ist ein Verkissungsjahr. Und der Präsident, Herr Goldwater, beschließt, mal eigene Belastung mit 150 Millionen vermindern, um ein bisschen Stimmen zu werfen. Die Frage ist dann, was kann gebeuren mit dem Vlak von Produktion und mit dem Begrotungssurplus, als die Belastung verlaagt mit 150? Nou, wanneer uns mit Belastung werkt, weet uns, dass da eine Daling in Belastung bringt, eine Zunahme in die autonome Besteding, mit anderen Worten, auf die Vertikale als hier. Maar daar die verschil is C mal T. En in ieder geval is het natuurlijk 0,5 mal met 150 is gelijk aan 75. So hier die verandering in ons verticale as is dan 75. Met hoeveel gaan inkomen toeneem? Wel, dit zal afhangen van jouw vermenigvuldiger, wat in die geval is 2. Met andere woorden, die verandering en inkomen is gelijk aan 2 maal 75 en is gelijk aan, in die geval werkt het uit op 150. So daar is hier die toename. So wat ons nou weet is dat die toename in, ach, hierdie afname bring dan hierdie toename in, inkomen meer. Wat gebeur met ons begrotingssurplus? Wel, in hierdie geval is die belastinginkomste met 150 minder. So die verskil wat hier gebeur is dat ons eindig op met 'n begrotingstekort van 130 miljoen. So ons gaan van 'n begrotingssurplus van 20 na 'n tekort van 130. Nou, die ekonoom Dr. Breitspark sê dan dat hierdie is nie 'n bekostigbare begroting nie. En iets anders sal dan gedoen moet word om te sorg dat ons nie hierdie soort van tekorte op ons begroting het nie. En die president besluit dan, hy wil die begrotingssurplus op 20 hou, en die vraag is, wat moet hy nou doen met overheidsbesteding? Wel, in die geval is het heel eenvoudig, die verlies aan inkomste was 150, so met ander woorde, om die begrotingssurplus van 20 te hou, moet overheidsbesteding daal met 150. In die geval behou ons dan die begrotingssurplus van 20.